Vandag se les, matrikulante, gaan oor bruto binnelandse produk, oftewel BBP. So wat is BBP? Die geldwaarde van al die goedere en dienste wat oor 'n tydperk van 'n jaar in 'n land geproduseer word. So, hoekom meet ons BBP? Die BBP word gebruik as 'n maatstaf om die ekonomiese groei van 'n land te bepaal. Waarteen vergelyk ons BBP? Die vorige jaar se BBP. Op so 'n manier kan ons vasstel of daar 'n opwaartse kurwe of 'n afwaartse kurwe is. Indien daar 'n opwaartse kurwe is, beteken dit dat ons ekonomie in 'n baie goeie toestand is. So watter voordele hou 'n gesonde BBP in? Die generering van inkomste, skep van werk, ontwikkeling van infrastrukture en vaardigheidsontwikkeling. So, waar pas toerisme in? In 2021 het toerisme byna 3.2% bygedra tot Suid-Afrika se BBP. So, wat sê dit vir ons? Toerisme genereer inkomste en skep werksgeleenthede. Salarisse wat verdien word in die toerismesektor word weer in ander sektore spandeer. Vermenigvuldigingseffek. Opsomming. So, BBP, alle produkte se geldwaarde. Waarvoor gebruik ons dit? Maatstaf om groei te bepaal. Wat doen dit? 'n Gesonde BBP genereer inkomste, skep werk en dra by tot ontwikkeling, nie net van die infrastruktuur nie, maar ook vaardigheidsontwikkeling.